Niemand van ons is perfect nie. Maar elke dag moet het vir jou passie wees om vir God in geregtigheid en heiligheid te aanbid en dien. Jy moet sy woord in alle tye kan gehoorsaam. Na 8 jaar in my bediening leer ek nog steeds elke dag. God ken my hart. My liewe broer en sister, ek was geseend om vir so 'n week en 'n half bietjie daar na Magheid, daarna toe Ivongo se wêreld toe te gaan. En weet jy, ons het daarna toe gery met my kar van hier af uit Pretoria uit met 1 tank petrol, het ek gery tot daarna toe. En weet julle wat? Ons het 'n fantastiese tyd gehad. Nou, baie belangrik, jy moet weet dat ek heilig my Sondag, dat ek absoluut geen besigheid doen op daai dag nie. Jy sal my nie in 'n restaurant kry nie, jy sal my nie in shopping malls kry nie, jy sal my nie by sportstadions kry nie, jy gaan my nog minder by 'n sangkunstenaar kry op God se sabbatdag. My sabbatdag vat ek verskriklik ernstig op. Dis ook hoe die Here my geleer het. Dit's ook maar as jy geestelik deur God se oë kyk, wat alles gaan oor die geestesriem. En weet jy wat, ek is vir hoeveel jare in my lewe wat ek elke dag, elke Sondag, dit is my sabbatdag, dit is die dag van na kerk toe gaan, dit is die dag wat ek saam met die Here deurbring en tyd saam met ons spandeer en die dag heilig tot eer van sy naam. En weet julle wat, al wanneer ek uitgaan en besigheid doen op daai dag is wanneer God my uitstuur, dan is die kaal van die put en jy gaan uit en God gee vir jou opdrag, en of jy Mpumalanga toe moet ry of Limpopo, God gee vir jou die opdrag want hy stuur jou uit. En daai tyd dan gooi jy, dan moet jy petrol gooi en jou weet brandstof in die kar gooi, en jy moet partykeer eet ook op die pad. Maar verder, as God my nie opdrag gee nie, heilig ek my dag, want hy is natuurlik die Here oor die sabbat. Maar soos dit werk, ons sou die Vrydag teruggekom het na so 'n week se gekuier daarso in vakansie hou. Die Vrydag sou ons teruggekom het, en dit werk toe so uit dat ons nie die Vrydag terugkom nie, maar wel die Sondag. En ek het my beplanning goed en reg gedoen. Ek het geweet my kar behoort ons min of meer van Magheid van Ivongo af, behoort ek van daar af te kan ry tot hierso in Pretoria. En omdat ek my dag van die Here heilig op 'n Sondag, het ek Saterdag gegaan. Ek het my kar chock en blok vol gemaak, en my vrou het en die mense saam met wie ons gaan het vir ons lekker broodjies gepak vir die pad, want ons gaan mos nou nie besigheid doen op God se dag nie. Ek praat nie van tolhekke nie. Die Woord sê gee die keiser wat hom toekom. Ons moet deur daai tolhekke ry, want dit is deel van die roete wat ons volg, en ons moet ook die keiser gee wat toekom. So daar's absoluut geen verkeerd, dit is nie verkeerd om deur die tolhekke te ry nie. Maar wat ek wel vir jou wil sê, ons het toe die vroegie Sondag gery uit Maakheid uit, Ivongo uit, en ons het gery, ons het gestop daar by Harry Smith se wêreld, ons het daar lekker geëet, die toebroodjies uitgehaal, die koerang water gedrink, en toe het ons aanbeweeg, en volgens my moes my voertuig my gevat het tot in Pretoria. Maar soos die uitdagings van die lewe en die beproewings en verdrukking daar is, het ek gekom tot by Heidelberg, en toe is daai karretjie van my se liggie aan, en ek het toe besluit in my gees en my hart, nou ry ek hierdie voertuig tot hy staan langs die pad, maar in geloof gaan ek hierdie voertuig ry. En omdat ek God vertrou, ek bedoel, as die Here kan olie met Elisa en die weduwee, as die Here die olie nie kan opraak nie, of die meel kan nie laat opraak nie, God kan enigiets doen, want vir hom is alles moontlik. En hy is nog steeds die God wat gister, vandag, môre altyd dieselfde. Dis nog steeds die God wat wonderwerke en tekens doen. En ek het gery en God het my geloof, my hart geken. En weet julle wat? Toe ek hier naby Heidelberg kom, toe sê die Here vir ons, daar's 'n geraad vorentoe. Ek moet petrol ingooi. Ek moet brandstof ingooi. Die Here gee vir my toestemming om dit te doen, want die kaaf is heel duidelik in die put. En ek het my beproewing, my uitdagings het ek 100% geslaag. Verstaan jy die uitdagings wat daar is? God ken my hart. Hy het gesien ek kon op 'n Sondag my tank vol brandstof gooi. Ek kon kos koop op die pad. Maar omdat ek God lief is, omdat ek sy woord gehoorsaam, het ek alles op sy geskei wat vir die wêreld lekker is. Ek het hom in alles eerste gestel, en God ken my hart. Jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy sal nooit vir God lieg. En God weet in my hart was ek regtig onskuldig, dat ek sou glad die brandstof gegooi het op die pad nie. Maar dit is hoe ek in my gesin en my familie die Here aanbid en dien en hom respekteer. En ek wil vandag sê, God is nie 'n monster nie. Weet jy wat, die woord het deurgekom, hy het vir my gesê, jy gaan nie die huis haal nie, die kalf is in die put, en hy is die Here oor die sabbat, en hy ken my hart. En weet jy, hy het my toestemming gegee om bietjie brandstof by te gooi, dat ek ten minste tot by die huis kan kom.
En weet julle wat, dit is hoe ek die Here dien. En ek sê dit juist vandag vir julle, om vir julle te wys, ek kan ook foute maak. Ek is nie perfek nie. Maar elke dag as ek my oë oopmaak in hierdie lewe, is dit vir my passie om God in geregtigheid en heiligheid aan bid te dien. En ek gaan tart om nie uit nie. Ek gaan toets om nie. Ek is nie net ongehoorsaam nie. Ek maak om deel van my keuses en besluite. En weet jy wat, dis hoekom hy ken my hart. En so wil die Here met elkeen van julle ook 'n verhouding hê, definitief